Daar sê ek goeiemôre aan elkeen in die huis van die Here. Wat 'n wonderlike voorreg om alkeen vandag hier te sien. Bly om julle te sien. Halleluja. Dit voel vir my altyd ek sien julle so lank as ek elke tweede week hier is, maar halleluja. Ek is vandag vanoggend en vanaand hier so loof die Here opgewonde om die woord met julle te kan deel. Amen. As ek nog nie môre gesê het en ek het probeer om almal te dek. Halleluja. Loof die Here en loof die Here vir elkeen wat hier is. Ons het ook nagmaal vandag, so wees deel van die liggaam van Jesus Christus. Amen. Online mense, baie welkom. Dankie vir julle wat inskakel, vir julle getrouheid dat julle hier kan wees. Ek het voortaan genoem, ek wonder of jy onthou dat ons nie vanaand gaan stream nie, maar wel die oggende. Ons wil graag jou ons vra om liggend hierso in Western Area. Al twee gemeentes het dienste vanaand. Ons gaan lekker praise and worship en woord hê. En ons bedien op die aand. Ons doen graag persoonlike gebed ook in die aande en in die oggend, hang of die gees van die Here lei. So as jy naby is, wees hier so. Halleluja. YouTube, jy kan gerus daar gaan asseblief gaan subscribe. Dit kos nie geld nie. Halleluja. En dan kan jy ook vir ons op Facebook asseblief share daai gedeelte. So jy ook al ons dienste is op Facebook beskikbaar sowel as op YouTube. Bernie Jansen se blad, my blad of dan die PPK Western Area/Transformasiekerk hierso in Vogwel. Halleluja. Mooi projekte wat opkom. Volgende week is dit 'n tekkie dag vir die senior burgers. Hulle gaan nou kamp. Dink daar so by die 30 van hulle wat gaan kamp volgende oor 2 weke, 3 weke, einde van die maand. 27ste gaan ons senior burgers kamp. Halleluja. So hulle gaan lekker. Ek gaan ook saam. Ek moet saam gaan want as jy gedink het jy gestout op 'n kamp, het jy nog hierdie senior burgers gesien nie. Halleluja. Ons moet hulle mooi dop. Ons moet hulle mooi 8:00 is ligte uit. Almal gaan slaap. Nee, ek speel. Halleluja. Ja, sien ek gaan altyd saam. Is my tyd ook saam met hulle. So ons gaan lekker. Hulle gaan van die maandag tot die Vrydag. Mense, daar's mooi goed wat kom. Ons het 'n man ontbyt wat kom die 25ste Maart, Dewald Gous. Glo jy sal hom ken, sanger, welbekend. Dewald Gous is die spreker daar in Western Area. Ons gaan ook 'n man ontbyt en 'n vroue tee hê. Western Area se vroue tee is in Mei met Jakobs, se pastoor Jakobs wat baie goeie spreekster is. In Mei, maar sal al daai goed vir u deurgee. Amen. Om deel te wees van die tekkie dag vir volgende week, kos dit jou net R20. Dis vir hulle fondse, dis vir ons seniors. Agter daar by Vivian, daar agter by die toonbank kan jy hom koop. Is 'n kaartjie R20. Nou as jy volgende week kom met jou tekkies en jy het nou nie tekkies aan nie, gaan jy so hulle sê jy gaan 'n penalty betaal of hulle gaan vir jou tekkies issue. So kom liewer met jou eie tekkies. Ons weet nie hoe gaan daai tekkies lyk nie. Halleluja. Loof die Here so. Kom met jou tekkies, ag ondersteun hulle, support hulle. Dis vir hulle dag. Hulle moet ook dan ten minste 3 of 4 roomhuise kry op daai week. Hulle moet bederf word en 'n lekker een dingetjie hê. Halleluja. Dis een ding wat jy lekker doen op die seniorskamp. Jy eet, slaap, speel, eet, slaap, speel. Dit so gaan dit aan. Halleluja. So hulle eet lekker. Amen. En dan ons bid hier op mense Woensdae aand, moenie dit vergeet nie. 6:30 hierso, 6:30 Dinsdae by Western Area, so hang of wat waar jy is, kom wees deel. Amen. April maand is Mosambiek uitreik. Vir die ouens wat daar wil deel wees, is ons besig met die vasmaking net hier van die 13de tot die 17de April. As Mosambiek uitreik so ver, ek lyk vir my ons gaan 500 kilos opgaan in Mosambiek af van Maputo af op. So die ouens wat nou al gereelde uitreikers is, gesels asseblief met hulle. Renai voorsien ek. Mandy hierso is ook uitreik wat al was op die uitreike. Wie's nog hier wat op die uitreike al was? Vivian hulle agter. So gesels met hulle, hulle gaan vir julle sê hoe dit is. Praat met my ook. So jy kan solank jou paspoort al reg kry. Gaan limited plek hê. Dit lyk vir my ek gaan net 16 kan akkommodeer. Maar ons gaan hierdie jaar heel wat meer wil gaan. Ek wil graag meer gereeld gaan. Want ons moet Maputo ons kerk ook bou en grond daar. Ek noem dit net gou vir u so vinnig in die deur gaan. En die online mense, as van die online mense wat ook saam gaan. Ek weet daar uit Leidenburg uit. En ek weet hier by Norwin is daar ook een van my, nogals my neef, een van my familielede wat graag wil saam gaan. So ons wil graag ook die online mense gesels met my asseblief. Wat e-mail my of WhatsApp my gedeelde. Ek het genoem van hulle. Dankie Vivian. Thanks, hulle gaan kry daar agter. Sê gou vir my, wie het hierdie week verjaar? Is daar iemand wat verjaar het hierdie week? Ek wil so graag 'n chocolate vir iemand gee, maar dan moet iemand verjaar het. Is daar iemand wat verjaar het hierdie week? Halleluja. Verjaar julle ooit? Is daar verjaarsdag? Is daar verjaarsdag? Nee. Wie? Ah, ja. Skryp my weg. Jy's uitgesniffel. Het jy verjaar? Ag, ek wil vir jou chocolate gee, man. Dankie, loof die Here. Amen. Kom ons gee vir hom 'n lekker hand en klap.
Amen. Is daar huweliksherdenking? Iemand wat 'n huweliksherdenking gehad het? Niemand wat 'n huweliksherdenking gehad het nie. Halleluja, loof die Here. Onthou mense, al is jy 'n week nie in die volgende week, kom kry jou chocolate, loof die Here. Kom ons staan gou op. Verwelkom gou iemand om jou. Sê vir iemand gou, hallo, loof die Here. Amen. Gee hom 'n klap soon as dit moet. Halleluja, halleluja, gaan ons lekker saam bid. Kom ons aan bid sommer so saam, so nader die troon van die Here. Net so voor ek gaan bid, ons is 'n Free Peace mannenband vandag. Die girls is like my daai kant, my vrou is op daai kant. Ek en my vrou is nog okay, ek moet dit net hierso sê, ons weet ons is so by verskillende kerk op 'n Sondag, ons is nog helemaal alright, hoor, halleluja. Sy help gaan met die praise and worship. Wish of daar Bernie kan hierdie naweekie wees nie, maar Louis al die pad ingevoer van Swizer Reneka, is ons speciale pianist, maar ek wil skie op hom aan het klap, halleluja. Loof die Here. Hy werk op Swizer Reneka, hy is 'n apteker, maar is wonderlik dat hy hier saam met ons kan wees, en net vir 'n jaar, amen, want hulle moet jou net nie occupy daar nie, jy aanvaar geen poste daar nie, Louis, hier is jou huis. Nee Louis, halleluja, paas achter die camera, kom ons bid lekker staan, Vader, wat 'n voorrecht, dat is, jy kan loof, kan eer en kan aanbid, meester, jy goedheid, jy guns, jy volheid en die waarheid is met ons, saam met ons, Vader, jy is groot, jy is die Alfa en die Omega, dat is niemand wat met jy kan vergelyk, onder hierdie aarde, op hierdie aarde, bo hierdie aarde, jy is die skepper, die formeerder, die beplanner, jy is ook die ene, Vader, wat ons lewens rig, deur die Heilige Gees, my gebed is vir elke man en vrou, wat in hierdie plek saam is, dat jy salving en die anointing elke juk breek, wat nie van Jaf is die Vader, online elkeen waar hulle is, buiten die landsgrense Vader, bless hulle, sien hulle, raak hulle aan meester, genees en heel in hulle levens in die naam van Jesus Christus Vader. Ek dank u Vader vir hierdie bediening, ek dank u vir die beplannings Vader, ek dank u dat ons vanmorgen hier die gees net losmaak Vader, en ons kies om die anointing te release so dat u deur ons kan werk, sien die woord Vader, sien vandag elke woord wat uitgaan, en laat die hoorders vandag dit reem maar maak in hulle lewens. U is ons groot ek is, u is ons blinke môre ster, u is ons alles en nog meer, halleluja, en ek dank u Vader, laat ons saam met die engele, die serafs en die gerubs, u kan loof, u kan praise en aanbid met alles wat in ons is, laat ons jubel en juig, verklaar en proklameer, dat u ons koning is, meester, daar is niemand soos u nie, Vader, u is ons alles en nog meer, halleluja, wie ons loof u, ons eer u, ons aanbid u, in Jesus wonderlike naam, amen en amen, halleluja, loof die Here, loof die Here, gaan ons lekker loof en praise, loof die Here, ons gaan elke oomblik gebruik, loof die Here, kan ek gou julle hande sien, kan ek gou julle voete sien, halleluja, amen, so kom ons probeer, as jy altyd net een hand gebruik het, gebruik al twee hande vandag, loof die Here, as jy net een voet gebruik het, gebruik bietjie al twee, nee, loof die Here, amen, maar ons het om net so op een ritme, praise die Here, halleluja, as die been moeg raak, dan vang hulle die ander been, loof die Here, so vang al twee bene, dans voor die Here, geniet om in sy teenwoordigheid, amen, jy is hier, hy is groot, hy is die blinke môre ster, hy is die lelie van die dale, halleluja, ek weet van julle dink al aan die lekker koffie daar na die tyd, loof die Here, dit gaan so lekker wees, jy gaan die diens geniet, ons gaan lekker fellowship en koffie drink, maar nou gaan ons eers die Here loof en praise, halleluja, as jy hier gereed om het te doen, amen, steek gou jou hand uit, sê Vader, ek loof u, ek eer en ek aanbid u, ek praise u heilige naam, u is die groot ek is, dankie Jesus, kom ons sing lekker saam, halleluja. There is freedom.
I'm gonna see a victory.
Sy oorwinning, sy triomfering in Jesus naam. Kom ons gee 'n lekker lof op vir halleluja, because hy is koning. Hy is Alpha, hy is Omega. Yes, we take your victory, Jesus. We praise your name, Jesus. Speak the name of Jesus over every circumstances.
speak the name of Jesus. Over every heart and every mind. I know there is peace within your presence. I speak Jesus. Just one, speak the name of Jesus. Every dark addiction starts to break. Thank you, Jesus. Declaring there is hope and there is freedom. There is freedom. I speak Jesus. Vir wat u vir ons kan doen en vir ons gedoen het, maar vir wie u
is. Jesus, ons buig voor U in erkentenis dat U die volle prys betaal het aan die kruis van Golgotha. Dat ons U kan loof, dat ons U kan eer, dat ons U kan aanbid. U kan prys en verklaar en proklameer. Ons dankie Here vir U goedheid. Ons dankie vir U guns oor hierdie lewens vandag in hierdie plek. My woord is Vader vandag dat U werklik elke een sal oplig in sy situasie. In Jerusalem, daar waar hy is, by sy plek, Vader, lig hom op. Vir hulle wat in oorwinning is, Vader, lig hulle net groter en meer, Meester. Vir hulle wat vandag voel, Jesus, Here, ek weet nie hoe gaan ek hierdie dag deurgaan nie. Dankie dat U kom aanraak in die naam van Jesus Christus. Ek dankie, Vader, dat ons voor U kan buig en weet, U is ons alles. As ek hierdie woord nou oopmaak, dat U Gees deur hierdie lewens spreek. Vader, gebruik my menslike lippe en salf hulle, Vader, met salf hulle met ability en vermoëns om U woord aan hierdie liggaam te bring vandag. Vir hierdie wat online is, Vader, raak hulle aan waar hulle ook al is, Meester. Daar waar hy voor sy televisie sit met sy selfoon, weet van hulle wat ver werk, Vader, wat in alle land is, wat op is, Vader, wat duisende kilometers van hier af is, Vader, weet ek, U raak hulle aan net daar waar hulle is. U het nie afstand nie, Vader. U Gees, Vader. Dankie, Here, het nie tyd, enige tyd, 24 uur, elke deel van elke sekonde. Dankie dat U in harte werk en deel. Ons eer U, ons loof U, in Jesus wonderlike en heilige naam. Dankie vir U woord. Amen. Halleluja. Ek wens vir Here 'n lekker lofoffering. Kan U sit plek neem? Baie, baie dankie. Halleluja. U kan U sit plek neem? Baie dankie. Halleluja. Oh, praise sy naam. Dankie julle. Loof die Here. Ja, die kindertjies kan vir ons uitbeweeg. Die sonneskool, halleluja, hulle is opgewonde. Hoor hulle sommer, halleluja. Gaan julle maar net tonne van hê. Halleluja. Loof Jesus, gaan groot. Help die kindertjies pa, loof die Here dat hulle gaan. Halleluja, dankie julle, dankie vir hulle Gisla, dankie Sumerie julle, dankie vir julle groot werk daar agter, waardeer julle so baie, amen. So nou so lekker gesing, loof die Here, ek voel sommer nou al, ek het al 'n goeie sars, en nou gaan ons bedien, loof die Here, ek geniet altyd net om 'n bietjie die worship deel te wees, en net woord te doen, maar vanmorgen het ek maar 'n bietjie gehelp sing gou, halleluja, dit is lekker om net saam met hulle te loof, en praise, amen. Ek glo ons, jy gaan groot of jy gaan huis toe, en ons gaan nie huis toe nie, nee, amen. Jy het in elk geval nou hier gekom, so jy kan net sal die beste daarvan maak en die beste insit. Wie sê amen daarop? Loof die koning, halleluja. Mense, ons is ook bezig met die 21 dae vas. Jy sal op ons Facebook sin, Pastor Ria, daar by Westen Arre gemeente bestuur dit. As daar van u is wat graag wil deel uitmaak van die vasting, jy kan 'n dag vas, jy kan 'n Daniels vas doen, ons het dit nie gelimit of geboks in die sin van, jy moet op hierdie type vas gaan nie, jy kan in 'n dag en jy kan 6 tot 6 vas, net soos wat jy in jou gees en in jou hart ervaar. So jy kan op ons Facebook gaan kyk, al die inligting is daar, so ons info groep ook. As daar van u is wat nie ons info groep van deel is nie, jy wil graag deel wees, asseblief mense, daar is nuwe blaadjies met nuwe telefoonnommers agter ook uit, van al die pastore, bedienaars, bedieningsforum, wie met kan gesels, halleluja. So ons is opgewonde vir wat die Here gaan doen, so as jy saam met ons van vas, asseblief sê Here, ek wil jy aanmoedig vir jouself ook, onthou vasting is daai waar jy jouself, jou eie vlees agter sit, dat die gees na vore kan kom, dat jy kan hoor wat is Godse plan in jou lewe vir hierdie jaar. Amen. Hierdie gaan 'n great jaar, gaan 'n groot jaar wees. Weer die Here gaan baie siele red, so ons gaan spesiale dienste, spesiale geleenthede en uitreikings doen. En by die einde van die jaar vertrou ons dat hierdie kerkie net 'n getalle vol is nie, maar dat ons kan bereik wat die Here wil hê ons moet bereik in hierdie gemeenskap. Dis wat belangrik is. Die online ook, daar gaan ons groei daar, soos ek sê dit steeds ook, ek weet baie van u gaan kyk die diens nog na die tyd ook weer, dis goed, halleluja, dis great, ek self gaan kyk om ook weer, en dan gaan kyk die praise and worship, halleluja, so ek wil hom kyk hoe ek gepreek, amen, ek weet ons nie, ek staan ons hier, halleluja, loof die Here, nee, ek maak nie sak, ek geniet dit altyd, as ek sien die aanhou en so kan bedien en preek, en vandag praat ek van onverwagte einde, en ons weet dat die duivel het nie nuwe tricks nie, want die ouens werk nog vir hom, as ons toelaat dat het werk. Jy weet die selde tricks waarmee Adam en Eva gevang het, vang hy ons baie keer mee. Selfde ou tricks.
Jy weet net om goed te kry wat ons dink ons nie het nie, solank as jy jou kan kry om nie te dink jy is 'n kind van die Here nie. Solank as jy op die plek kan kry dat jy wonder of jy gered is, het jy jou net waar jy jou wil hê. Want dan gaan jy nie in 'n oorwinning kan lewe nie, jy voel nie selfversekerd nie, jy voel nie jy kan jou hande opsteek nie, want wat van die sondes in my lewe? Maar jy weet as jy gered is en jy is tot bekering, jy is tot wedergeboorte, as jy die woord van die Here sê vry en skoon en van alle ongeregtigheid is jy gereinig. So as hy vir jou kan sê, jy search die hele tyd om 'n kind van die Here te word, het hy jou net waar jy wil hê en jy gaan nooit glo jy's een nie. Ek meen net soos Adam en Eva, het God vir hulle gesê, ek maak julle, ek skep julle na gelykenis en beeld van Vader. Julle lyk soos God, julle dieselfde authority, julle die heerskappy op hierdie aarde, julle besluit, julle gee name, julle rule en heers oor alles. En in die derde hoofstuk sê die duivel vir hulle, God wil nie hê julle moet van hierdie vrug eet nie, want as julle van hierdie vrug eet, gaan julle word soos God. Hulle koop iets wat hulle klaar het, want hulle is klaar soos God. En hier gaan Eva en sy sê, maar ek wil wees soos God, terwyl sy klaar soos God is. En daarom gaan sy en sy vat van die vrug, eet daarvan en gee ook vir Adam daarvan. Dis soos om ys in 'n Eskimo te verkoop. Jy klaar die voor, jy klaar die autoriteit, jy is klaar soos God, geëxtend op aarde om te doen, en nou oortuig die duivel nie om iets te soek wat jy klaar het. En as jy iets nie glo, jy het dit nie, is dit so goed, jy het dit nie. As jy dit ook nie gebruik nie, is dit so goed, jy het dit nie. Maar as jy weet, jy is 'n kind van die Here, bloed gewas en vol met sy salwing en sy heerlikheid, sal jy opstaan en jy sal met boldness bedien. Kom en gee my amen daar. Halleluja. Loof die Here. En as jy dit kan weer, dan weet jy, gaan groei in my gawes, gaan groei in my talente, maar jy gaan nie jou gawes opvat as jy nie kan glo dat jy 'n kind van die Here is nie. Jy gaan nie jou gawes kan laat opereer as jy nie vertrou en weet dat jou sonde mee gedeel is nie. Dat in Christus Jesus, dis ook wat vir vandag sê, die genade van God is so groot, beteken ons kan sonde oor en oor doen nie, maar as jy vandag hier uitstap, jy kniel en jy sê, Here, ek bring alles voor u, u breek my sonde, halleluja, sê Jesus, aan jou sonde, die dink ek nie weer nie. Dis verby, dis history. Dis hoekom hierdie tafel vandag hier staan, om jou te herinner en te kan weet, soveel kere moontlik as ons kan, het Jesus Christus die volle prys betaal. Halleluja, amen, halleluja. So ons gaan die woord van die Here oopmaak op Johannes 8 vers 3. Kom ons gaan kyk gou daar by Johannes 8 vers 3. Skus, ek wil net gou hier bietjie. Johannes 8 vers 3, hy gaan daar bo ook verskyn vir u wat jou nie jou Bybel hierso het nie, maar as jy hom hier het ook, jy moet net alles glo wat ek lees nie, amen. Vir die wat hom nie het nie, moet my man net glo, of as jy jou Bybel het, kan jy my opcheck, loof die Here. Ek gebruik die 33 Bybel, ou vertaling Bybel, ek geniet hom, ek preek al oor die 20 jaar in hom, jy kan hom sommer sien, hy is so in stikke en vlarde, maar ek weet wat hy aangaan, en dis belangrik, amen, halleluja. Dis jou Bybel, gebruik hom, enjoy hom, gaan groot. Johannes 8 vers 3 vers 11, ek praat van onverwagte einde waar die duivel dink hy oorwin, maar hy oorwin nie. Op hierdie stadium is die duivel wat hy probeer om oorwinning te vat en hy probeer om mense se lewens te roel en heers, maar ek wil hier met vandag weet, hy is uitgeklent en toongestel, sê die Bybel. So daar is nie meer 'n geveg tussen Jesus en die duivel nie, daai geveg is gewen aan die kruis van Golgotha. Die geveg is vir ek en u om te glo ons het die oorwinning. Hallo, daar gaan nie meer 'n finale uitklop hou wees en die duivel is klaar verslaan. Daai is ons is oorwinnaars. Die Bybel sê ons is meer as oorwinnaars. Beteken hy het geen mag oor jou lewe wat jou hom nie toelaat om te kry nie. As ons mag gaan oorgee en ek gaan Peter met sonde en ek gaan dinge doen wat ek nie moet doen nie en ek beweeg weet en buite my magte het die vyand dalk mag oor my lewe. Dalk in u lewe vandag of dalk waar jy op online sit dat jy dalk daai mag oor jou lewe. Maar as jy hierdie authority in Christus vat, het hy geen reg oor jou lewe nie. So ek gaan praat oor hoe die vyand iets in jou lewe probeer en ek gaan jou motivate vandag want in jou lewe jy het die vyand dalk 'n aanslag. Hy het dalk 'n manier om jou te probeer downrun. Hy het te probeer om jou lewe te kompliseer, maar ek vertrou die Here dat hy daai aanval gaan omswaai in 'n oorwinning. Is dit nie 'n sweet oorwinning as jy sê, ja, lag maar hoor, hy wat laaste lag, lag die lekkerste. Is dit nie so nie? Is dit nie daai, I've told you so, kom aan, dit moet so wees. Julle weet daai gevoel, dis 'n menslike gevoel. Waar jy vir jou man sê, moenie dit doen nie, dit gaan gebeur. Ek sê vir jou, moenie dit doen nie, en dan wens jy eintlik dit doen het, so die denarie toe van kan sê, I told you so. Man, help my gou. Daai gevoel is 'n lekker gevoel as jy vir iemand gesê het, "Jo, lekker, nê? Ek was toe reg, nê?" Kyk, ons manne herken maklik as ons reg is. Dis net die vrouens wat sukkel met daai een. Halleluja. Kom on, manne, baas, amen. Julle moet my backup hier hoor. Halleluja. Gelukkig staan ek ver. Loof die Here. Hulle sê maar as die man is die hoof van die huis, die vrou is die nek, sy draai hom net waar sy hom wil hê.
Loof die Here. Nou hierdie geval, kyk ons wat die vyand doen, en die vyand kom juis om iemand se lewe te destrooi, iemand se lewe te vat, en om vir Jesus ook uit te vang, en Jesus draai 'n situasie om in 'n totale oorwinning, en hy stap daai dag weg met victory, en die vyand stap sterk tussen die bene weg, om te sê, ek het dit verloor, halleluja, ek het dit nie gemaak nie. Kom ons kyk gou in hierdie gedeelte, 'n baie welbekende gedeelte, Johannes 8, dit gaan oor die vroukie wat gevang is in oorspel, ek praat in vers 3, gaan dit gebruik as 'n basis, en dan gaan ons ander skrifte toe. Ek het ons 2 ure, jy het so gesê, halleluja, so ek het 2 ure, sit rustig, halleluja. Ons werk nog aan die stoele, jy moet ons help, ons het al baie gedoen, so dat ons lekker sagte stoele kry, nee, halleluja. Die ouens wat nou aan Western Area was, daar so is dit sulke lazy boys waar die ouens sit, hulle is lekker bederf, nee. Hulle weet wat hulle weet nie wat hulle het nie, totdat hulle hier kom, maar sien hulle. Halleluja, loof die Here. So, yes, ek gaan preek. Hy vers 3 sê vir my, hy sê, en die skrifgeleerdes en die fariseers het 'n vrou, wat in egbreek betrap was, na hom gebring. Vers 4, toe hulle haar tussen haar laat staan het, sê hulle vir hom, meester, hier die vrou is op daad van egbreek betrap. Vers 5, en Moses het ons in die wet bevel gegee, om sulke vroue te stenig. Maar u, wat sê u? Die wet sê ons moet haar stenig. Hulle het 'n geldige punt. Hulle het 'n wettige punt. Dit wat daar moet gebeur is, Jesus moet vir hulle sê, stenig haar. Want hy is nog nie op die kruis nie. Hy het nog nie die wet vervul nie. Hy het nog nie die ou verbond vervang met die nuwe verbond nie. Sonde het nog mag oor die mens. Tot die dood toe. Dood het nog mag oor die mens. Hy wil nog die sleutels van die doderyk. Hy is nog in mag van die, hy is eintlik nog in heerskappy rondom die lewe en dood. Want hy is daar, want die prys is nog nie betaal nie. En hier kom hulle sê, ons het hierdie vrou in oorspel gepleeg. En dit wat ons leer in die sinagoge, die woord van Moses en die wet wat Vader gegee het, sê dat ons met hierdie vrou stenig. So vers 6 sê toe die volgende. En dit het hulle gesê om hom te versoek. So wat kom hulle? Ons het hom nou beet. Want ons weet in die karakter van Jesus, hy gaan nie dat ons hierdie vrou stenig nie. En as hy dit nie doen, nie breek hy die wet. So hulle probeer om triek, hulle probeer om vang, hulle probeer om uitvang. Tweeledig sê hulle ook, ons het hierdie vrou net waar ons wil hê. En hulle glo vir my, hulle het gesoek tot hulle vrou kry wat oorspel pleeg. Hulle het haar dop gehou, hulle het haar 10-10-1 in het ingelei, hulle het haar 10-10-1 'n man gestuur om haar in het te lei, want alles gaan om Jesus te disarm of te diskrediteer as die verlosser en die redder, die een wat sê ek het gekom om mense te red. Ook wil hulle hierdie vrou doodmaak, hulle wil graag stenig, hulle wil graag klippe op haar gooi, come on mense, dis die natuur van die mens, ons kan maar net sien hoe mens mekaar kruisig as hulle die geleentheid kan kry, en hulle het vir hom te versoek, so dat hulle iets kon hê om hom te beskuldig, maar Jesus het neergebuk en met die vinger op die grond geskrywe, so toe kom Jesus en terwijl hy op die skryf, skryf hy met sy vinger op die grond, en ek glo hierdie is, Jesus is een meester om hulle tyd te gee om te dink, en om homself tyd te gee om te dink, want Jesus moet hier 'n plan uitwerk om hierdie vrou te wen en ook om sy behoud as verlosser steeds te hou. Ek lê hierdie net as 'n basis, ek het op 'n stadium oor hierdie gepreek, hele klompie jare terug, maar ek wil dit net as 'n basis vandag ook gebruik. En hy het op die grond gebuk en hy het met sy vinger geskryf in vers 7 sê die volgende. Toe hulle aanhou om hom te vra, het hy hom opgerig en vir hulle gesê, laat die een van julle wat sonder sonde is die eerste klip op haar gooi. So terwyl hy skreeuw en hulle praat met hom die hele tyd, dalk het en hulle soek 'n antwoord, want hulle weet hulle het nou die opperhand. Hulle weet hulle is nou besig om te wen. Hulle het nou die ding gekantel. Hulle het hom in die binnebeen beet. Hier is daar's nie 'n manier dat hy hierdie gaan uitkom nie. En hy sê toe vir hulle, toe hy opstaan, sê hy vir hulle, dat jy wat geen sonde het nie, mag die eerste klip optel en haar gooi. Natuurlik weet hy dat hulle het sondes. Kom aan, wie het nie sonde nie? Niemand kan vrygeskel wees as mens om te sê dat ek nie sonde het nie. Dis hoekom Jesus aan die kruis moes kom. Ek kan nie vandag net vingers wys aan almal wat verkeerd, ek maak foute, almal maak foute. Ons probeer na heiligmaking strewe so min as ons kan en so naby as moontlik. Maar ons faal kan ek amper sê op 'n daaglikse basis rondom, al is dit net in jou denke, al is dit rondom ongeloof, al is dit rondom jaloesie of waar dit ook al kom, of hebsug of wat ook al gebeur, ongeloof is 'n baie groot ding, vrees wanneer ons vrees ervaar. Daar is soveel punte wat ek in u kort skiet op die heiligheid van Jesus Christus.
En hier kom hulle en hy sê, maar jy wat die eerste klip, en geen sonde het, jy mag die eerste klip gooi. En vers 8 sê die volgende, hy sê, en weer het hy neergebuk en op die grond geskrywe, wat doen hy gee hulle tyd om te dink? Hy gee hulle tyd om te besluit en om 'n bietjie self-introspeksie te doen en vir homself te sê, maar het ek geen sonde nie, het ek die mag om hierdie vrou te gooi, kan ek haar gooi, kan ek haar nie gooi nie, want net soos wat hy, come on mense, ons weet dit, as iemand so partykeer dit soek en ander so foute soek, is dit miskien om sy eies ook dalk weg te steek, net so 'n bietjie weg te skrans van dit. Daarom weet ons vandag dat ons as man en vrou mekaar nodig het, nie om mekaar uit te wys nie, maar om mekaar op te lig, vir mekaar te bid en mekaar te versterk. Amen, kan ek 'n amen kry daarvoor? Vers 8 sê weer het, en vers 9 sê, en toe hulle dit hoor, het hulle deur al gewetig bestraf, een vir een weggegaan, van die oudste af tot die laaste toe, en Jesus het alleen agtergebly, en die vrou wat daar tussen hulle ingestaan het, so een vir een van hulle gaan weg, en hier spik Jesus gee kans, en hy sien hoe raak die voete weg om hom, halleluja, nog een, en hy sien nader aan net die vroukie se twee voete wat hier staan voor hom, en hy self wat op die grond geskryf het met sy vinger, en hy staan toe op, halleluja, vers 10, sê hy die volgende, en toe Jesus hom oprig, en niemand sien behalwe die vrou, en sê hy vir haar, vrou, waar is hierdie beskuldiging van jou? Het niemand jou veroordeel nie? En sy antwoord, niemand nie, Here, en Jesus sê vir haar, ek oordeel jou ook nie, gaan heen en sondig nie meer nie. Ek wil hê ons moet vandag gaan na hierdie gebeurtenis kyk, en kyk wat 'n komplot was, wat die vyand beplan het in hierdie lewens, wat hy in Jesus se lewens beplan het, wat hy in hierdie vrou se lewe beplan het, en ek wil vandag vir jy sê, hierdie vrou het 'n oorwinning van oorwinningskruis, soos hy nog nooit in haar lewe gesmaak het nie. Jesus, Bernie, wat praat jy? Die vrou is amper gestenig, sy is amper dood, sy is beskuldig, sy is uitgelok. Ek wil vandag vir jy sê, daar weggestap, 'n groter oorwinnaar as ooit in haar lewe. Nie Jesus, Bernie, maar sy het overspel gepleeg, en sien, sy het oorbrug die sonde, en sy het genade in die oog van Jesus gevind by dit, want kom ons kyk wat gebeur, wat sou hier gebeur, Jesus moes die wet kon in die breek nie, hy moes laat haar kruisig het, waar sy haar lewe kon verloor het, en hy self het dan sy plan om juist te red, en te heel, en gesond te maak, om hierdie vroukie te help, het hy gefaal, en hy kan, en daarom sê hy vir hulle, jy vir die eerste sonde, en hulle het sondes, daarom het hulle wegbeweeg en weggegaan. So kom ons kyk, die vyand kom met in die lig, hy staan met oorwinning, hy gaan triomfeer, en Jesus, die meester bo alle meesters, swaai daai hele situasie om, net om vir hom te sê, as jy geen sonde het, mag jy gooi, halleluja, en wat gebeur, hy staan op daarso, en hy red hierdie vrou se lewe, weet jy wat nog meer, hy sê vir haar, ek gaan jou ook nie veroordeel, gaan, en wat nou, sondig nie meer nie, ek wil jy vertel, daai vrou se lewe is van, ons weet nou nie daarna nie, maar ek kan jou sê, dit was so radikaal in daai vrou se lewe, haar lewe sou nooit weer dieselfde gewees het na daai dag nie, kan ek 'n amen kry, kom ek jy vandag vertel, sy het die vyand gesien, sy het gesien hoe hy opereer, sy het overspel gepleeg, ja, maar dankie Here, sy stap 'n vry en los vrou van daai situasie al weg, en die duivel het verloor. Mense, ek wil vandag vir jy sê, ek weet nie van u nie, maar ek gaan nie die duivel entertain om hom enige oorwinning oor my lewe te gee nie. Kom aan, help my gou. Ons gaan nie die duivel entertain om ons enige oorwinning oor ons gemeente te gee, oor ons bediening te gee, oor jou huisgesin te gee, oor jou familie te gee, oor jou kinders te gee nie. Want hoor wat ek vandag vir sê, die Bybel sê, dat die duivel loop rond soos 'n brullende leeu. Nie die leeu nie, want dis die leeu uit die stam van Juda, maar hy loop rond soos 'n leeu. Nie die stam van Juda nie, maar soos 'n brullende leeu van duisternis, om wie te kan verslind, wie hy kan verslind. So hy soek waar jou foute is, hy soek waar jy een foutie kan maak. Kom en glo vir my mense, as jy in enige posisie staan, waar jy leierskap gee, waar jy staan en waar jy iets begin doen, gaan jy kritiek kry, jy gaan aanvalle kry, jy gaan aanslag kry. Hoor gou vir my, as jy nie ten minste eenmaal 'n dag in die duivel vasloop, jy moet jy weet jy loop in een rigting, en jy wil nie. Dis ook om ek al hoeveel keer vir die ouens gesê het ook, as ons mens het, het ons uitdaging, en as jy die perfekte kerk gekry het, as jy hom kry die dag, moet hom net nie join nie, want dan is hy nie meer perfect nie, want jy is daar. Want niemand van ons is perfect nie. Hallo? As daar mens is, is daar uitdagings. Kyk maar net na die een land jou. Daar is uitdagings. Hallo? Hallo? Pastor, ek kan nie vir my vrou
Sy gaan my flap, haar klappe brand. As uitdagings. Ek sê altyd vir ons, ek gister weer getrou paartjie, en ek sê, jy weet, jy moet net altyd weet, as daar twee mense in een huis is, en daar is nooit stry nie, want jy weet, een is dood, want twee lewendige mense in een huis, gaan verskil, moet verskil. Anders is een dood. Maar weet jy, Jesus swaai een situasie, enige situasie waar die vijand wil kry, om jou leven te verwoes of te verniel, draai om in een situasie van oorwinning. Romeine 8 vers 28 sê vir ons hier die volgende, en ons weet dat hulle wat God lief het, alles te goed meewerk vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Ek wil jy met vandag weet dat jy geroep is deur God en deur sy voorneme, het hy jou uitgekies en aangestel. En dat God jou nie een oomblik gaan alleen los nie. En al kom jy in een situasie waar die vijand jou probeer triek, waar die vijand jou probeer uitlok, kom on mense, dit gebeur so makkelijk, waar jy iets doen of iets sê of iets beweeg, of het nou by die werk is of in jou situasie is, waar jy uitgelok word, selfs by die school is, van nie wat by die school betrokken is, dit is so een situasie waar jy jouself so met beskerm. Ek dink dit aan ons onderwijsers en onderwijseresse vandag in ons land selfs, en ek dink is maar seker een wereldwye ding, maar hoe discipline dan lank al nie meer een prioriteit is nie. Ek dank die Here, want ek, die elke onderwijser glo, ek het die Here speciaal toegerus met speciale geduld, want ek dink dageliks word jou geduld so uitgetart, kan man help gou vir my. Ek ben daar in ons dorp, ek is nou op 20 jaar daar, en ek onthou toe ek altyd af onder dorp toe gereid, was het een rustige trip. Vandag vat het my, kan ek amper loop, is het vinniger, en as ek daaronder kom, mag die Here my help met geduld, want ek het al, hoeveel kar het voor my ingerai, en hoeveel het doodstil gestaan, ek meen, jy word uitgelok, jy wil nader aan jou voet dier die windskerm druk, ek meen, jy wil, en, come on, help my gegou, geloof die Here, gaan het nie so, ek, hier volg gaan het bykie beter hoor, halleluja, so bykie, maar ek, dis een uitdaging, om net op ons paaie te wees, en net, dit nie te loos nie, hallo, en die winkels dit nie te loos nie, so jy word so getur, en die vijand soek waar hy jou kan verslind, ja, as dit is hoe een kind van die Here maak, wil ek nie een wees nie, wie dit al gehoor, want jy mag ons niks doen nie, hulle kyk jou, hulle bekyk jou, kom, en ek glo elke ene van ons, ek dink niemand in hierdie plek is vrygeskeld van wat ek nou gesê het nie, want die vijand het die ding met jou aan, hy wil nie hee, jy met die koninkryk bou nie, hy wil nie hee, jy moet floreer in jou individu in Christus Jesus nie, so hy het een plan, hy het een complot, maar dankie Jesus, dat hy in hierdie situasie, sy situasie kan uitswaai, en oorwinning kan gee, kom, en ek is nog bezig hoor, ek leen nog net basis, Lukas 4 vers 14, alles sal ten goede meerwerk vir hulle wat die Heer lief het. Lukas 4:14 sê, en Jesus het in die kracht van die gees naar Galilea teruggekeer, en daar het een gerug aangaande om die hele omtrek uitgegaan. We gaan hierdie vers, hou hom gaga nog daar, dat julle hom kan sien. Hier is na Jesus uitgeleid is, na hy ingevul is in die gees, na die doping, is hy woestijn toegeleid, dier wie? Dier die gees. Hy is nie met die vijand ingeleid nie, hy is dier die gees in die woestijn ingeleid. Hierdie was Godse plan, dat hy woestijn toe gaan. Hierdie was ook, kom on, hoor gegou, Godse plan dat hy dier die duivel versoek word. Jo. En sien, die duivel speel eindelijk reg in die hand van Vader, want Jesus moet in hierdie as mens, ja die geen van God, totaal mens geboor uit die maagd Maria uit, maar hy is net gevul met die gees, maar hy is net soos ek en jy, vlees en bloed, maar in gees gevul. En daarom moet hy woestijn toe, en toe hy woestijn toe kom, lei die gees om uit, en dit is in Godse plan, en hy wil eindelijk hierdie duivel, ek hoop hy gaan nou wees, want hy gaan nou wees, want hy het nou geweet, dis Jesus, kom on mense, help my gegou. Die duivel het eers uit gevind Jesus lewe nog, toe hy opkom uit die doopwater uit, want onthou hulle het al die babas onder twee doodgemaak. Die duivel het nooit geweet of het hy Jesus doodgemaak nie. Die eerste openbaring was, toe hy uit die doopwater kom en Vader uit die hemel sê, dit is my seun en wie ek wel behaag. Toe sê die duivel, haha, hier is die Messias, nou moet ek hom doodmaak. So hy het geweet, Vader het geweet, hy het seker gemaak die duivel hoor wat hy sê. Want as die duivel gehoor het, weet hy, as Jesus woestijn toe gaan, die niks ou wat opdag, is die duivel. Want hy moet Jesus probeer, hy moet hom stop om aan die kruis te sterf, hy moet stop dat hy oorwinning kan vat, want dan gaan hy al sy authority oor dood verloor. So wat kom en hy val om 3 keer aan, en in hierdie 3 keer, sien ons eerst met vasting, en ons, ek gaan nou, u ken die gedeelte, gaan nou nie oor dit tyd spandeer nie, maar na hy hierdie oorwinning kom, en die 3de keer om oorwin, nadat hy gesê, ek sal voor geen iemand anders buig nie, maar voor my Vader alleen,
Toe hy die derde keer in 40 dae soveel krag opgebou het, want wat het hy opgebou? Stamina, weerstand, help my gou. Mense, as jy 'n potplantjie die hele dag aan troetel binne in die huis, die eerste winter wat jy om buite sit, sy mors dood. Want hy moet leer, maar as jy wil hê, hy moet taai word en sterk word en elke ding word, jy moet blootstel in die elemente wat hy moet oorleef. Maar as jy iemand net die hele tyd treasure, dis om ek vir jou sê, selfs ons kindertjies, jy kan jou kinders nie in 'n gaskassie toesluit, dat hulle nie skool toe mag gaan en nooit 'n vloekwoord mag hoor nie, want hoor wat ek vandag vir sê, ons almal was op skool, ons almal wat blootgestel, ek meen hulle leer vir, ek meen toe my kind, ek onthou ek is 'n pastoor, my kinders is klein, ek onthou ons het eendag gery, en ek is kleuterskool toe met hulle, en hulle is nog sulke chokkertjies, maar genade, ek wil nou nie die woord sê, ek kan dit nooit hier sê, ek wil dit nie eers sê, ek wil dit nie eers dink nie, ek voel al sleg net om dit te dink. Maar hy sit so tussen ons twee stoele, en ek en Lise ry, en hy sê in die middel hier so studeer, maar hy laat lees met 'n woord, kyk hier so, die BMW van my het ek amper 7 keer gerol, voor ek weer om op pad kon kry, ek dog ek hoor eers verkeerd, wat, sê wat, Jesus, en hy lees om weer, ek sê, ja, dan kos dit my, asseblief, haal, nooit weer, dit is een vieslike woord, jy weet, en die woord, die kinders by die school, sê om asof het net een woord is, want het ook by die huis gaan, die woord net asof hy gaan, is deel van die algemene praat by die huis, en daarom wil ek weet vandag, jy weet, die vaand probeer so om ons dit nie altyd, hy probeer so om jou uit, die aansoek en die aanslaan, mense, hoor wat ek vandag vir jy sê, hy sal so probeer, hy sal jou as man, jou as vrou, so uitlok, om selfs ontrou te wees, om selfs uit te stap op jou huwelik, selfs uit te stap by jou werk, hy sal elke ding probeer om jou lewe 'n komplot teen te hê, maar dank die Here dat ek en vandag vir u wakker is in die gees, om te sien wanneer kom hy met 'n plan, so Jesus het geweet die duiwel gaan kom, hy het geweet hy gaan by sy kom, hy was wakker vir hom gewees, en weet jy wat, hy draai, Jesus draai, en Vader, draai hierdie hele versoeking uit, tot 'n groot oorwinning, ach, sit hom het gauw vir my wee op, wel, maar daai vers gedeelte, as jy nie omgee nie, en Jesus het in die krag van die gees, na Galilea teruggekeer, so wat het die duivel met hom gemaakt, het hom sterk gemaakt, hoekom, want hy is nou in gees versterk, want hy kon die duivel teestaan, so hy kom nie swakker terug nie, die duivel dink hy kom val om aan om te laat val, en eindelijk maak die duivel om nog sterker, hy kom terug in die krag van die gees, en daar het 'n gerug aangaande deur die omtrek uitgegaan, precies wat Vader wil hê. So wat weet hulle, Jesus, die Seun van die lewende God, hy lewe, so Vader draai, waar die duivel gedink het, hy kom Jesus laat val, kom Jesus net soveel sterker terug van die woestyn, mense hoor wat ek vandag vir jy sê, as jy aanslaan in jou lewe kry, jy nie onwendig iets wat jy verkeerd doen nie, stak iets wat jy reg doen, hallo, want die hoogste bome kry die meeste wind, as ek vandag vir jy weet mense, as jy geen kritiek in jou leven wil heen, jy wil geen aanslaan heen nie, en jy wil geen aanval heen nie, moet jy niks doen nie, maar sodra jy iets gaan begin doen, en sodra jy veral in die gees begin die fundamente skud, sal die vijand elke triek in die boek gebruik, om jou te probeer val, maar dank die Here, hy gaan ons help, in jou lewe, my lewe, ons lewe, om elke aanslag van die vijand om te draai in oorwinning in, want die grootste oorwinning kom, halleluja, ek sien in Lukas 4 vers 14, ja het 14 het ons nou gedoen, Lukas 5 vers 1 tot 11, halleluja, ek gaan hom net gee, ek wil eindelijk tyd spaar met hom, so ek wil hom eindelijk nie eers gauw vir u noem nie, want ek wil graag kom by die gedeelte, waarby ek wil kom in 1 Korintiërs, maar jy kan vir Lukas net, dit is een bijeengeep, Lukas 5 vers 11 in hierdie gedeelte, kan iemand net, as jy by die huis is, kan jy hom bykie gaan lees en gaan deurkyk, so ek spaar een bykie tyd, wil nie te veel vir jy op hierdie gaan nie, maar hierdie gedeelte gaan in kort, ek gaan het vanaf vir jy vertel, dit is een lang gedeelte, maar hierdie gaan in gedeelte waar die disciples die hele nacht draai vis vang het, en hulle het niks vis gevang die hele nacht nie, ek wonder wie se toedoen was dit, hy God het toegelaat dat hulle geen vis sy aanvang. Hoekom? Want Jesus moes sy woord kom bring, so dat hy sy woord kon glo, en oorwinning kon kry. Hulle grootste nederlaag daai aand om geen vis te vang nie, was toe Jesus daai ochend kom en sê, maar nou bedien ek die woord. Kan ek die skyt gebruik en ingaan in die see en so bykie die woord bedien. En ek weet nie, die Bijbel sê nie waar oor hy gepreek het, maar ek is sekerheid gepreek oor geloof. Want wat het hy daarna gedoen? Prakties vir hulle gesê, as jy glo, kan jy my hand sien beweeg. As jy glo en jy staan vast en dit kan het gebeur. So hulle grootste nederlaag in 'n aand wat hulle niks visvang nie, waar hulle moedeloos was, is jy so beplan so dat God se woord gemanifesteer kan word in hulle lewens.
As hulle nie niks gevang het nie, sou hulle nooit daai woorde gespreek het, maar Jesus, ons kan nie, maar op u woord. Watter woord? Die woord wat hy gepredik het van glo. En daarna toe hulle uitgaan, sê die Bybel die eerste keer wat hulle uitgooi, is die nette so groot dat het wil skeer, dat hulle selfs die skei lans aan moet roep om die nette te bring. God kan die grootste nederlaag omdraai in die grootste victory. En as jy weet waar jou victory vandaan kom, halleluja, jy sal nie weer omkyk in jou lewe nie. Want weet jy wat gebeur net daarna, die grootste visvangs in hulle lewe, hulle het skeite vol visse gevang, los hulle al die vis en die skeite daarin, hulle volg Jesus. Oh, halleluja. Is in die vaam, dink hy kan jou knie alter, en hy dink met die grootste oorwinning kan hy hulle nou kry om nie te volg nie. En eindelijk speel hy partyke reg in die hande, so dat God juist levens kan deur manifesteer. 1 Korintiërs 15 vers 3, ek sluit af met hierdie gedeelte, ek is amper klaar hoor, halleluja. Ek kan met gauw hierdie laaste geskrif gedeelte, hier kom die climax gedeelte, so ek gloe, jy gaan nou, dit kan vat met albei hande wat die Heere nou vir jy wil deel. 1 Korintiërs 5, hier is so baie verse wat ek kon gebruik, so ek moes in die geest so mooi hoor, hier is regtig soveel skrifte, maar vers 3 sê, van die eerste plek het ek aan julle oorgelever, dat ek ook ontvang het, dat Jesus vir ons sonde gesterf het, volgens die skrifte, en dat hy begrawe is, en dat hy op die derde dag opgewek is, volgens die skrifte. Is in die profete die hele kruisiging uitgegee. Jesaja tot vertel hoe hy gekruisig gaan word, hoe sy longe ontbloot gaan word, hoe sy klere verdeel word, sy baard uit sy wang uitgeruk gaan word. Ek ben die hele profetiese woord van die Ou Testament spreek, van die Jesus wat gekruisig gaan word, wat neergeleg gaan word in die graf en na 3 dae gaan opstaan. Men Jesus het dit self vir hulle vertel, self vir hulle deur gesê. En jou vijand en jou duivel dink hy slim en toch speel hy die hele tyd in die hand van Vader. Ek meen, come on, halleluja, toe Jesus kom en hy sê vir Judas, dit wat jy wil doen, moet jy gauw gaan doen. Beteken het eindelijk dat hy weet, Judas gaan hom nou verraai, hy wil hee, hy moet hom verraai, en die duivel dink hy wen om Jesus te verraai. Nou gaan hulle hom doodmaak, lekker. Ons het nou iets teen hom gekry, ons gaat hom nou vat, die briewe is geteken, die goed, ons gaat hom nou vat, Boeta, ons gaat hom nou kruisig, ons wil hom al soveel keer doodmaak, en al hoe kom hulle om daai aand kon vat, na die tuin van Getsemane, omdat hy hulle toegelaat het om hom te vat. Daar was hoeveel kere wat hulle hom wou arresteer, waar hom van die afgrond wou afstaan, want die Bybel sê, hy het net tussen hulle deur beweeg, in 'n vertrek waar hy was achteruit beweeg, kon nie 'n vinger op hom lê nie, because it wasn't time. Want jy sien nie, God sal alleen die duivel toelaat om te doen aan Jesus wat hy hom toelaat om aan hom te doen. Maar die duivel dink hy so sterk en so krachtig en so machtig om sy soldate uit te stuur en Jesus te arresteer. En eindelijk speel hy 110% in die hande van Vader. Want God wil hy hulle moet hom kruisig. Jesus wil hy hulle moet omvang. Jesus wil hy hulle moet hom op die kruis sit. Maar die duivel dink, ons druk hom vas, ons spot hom, ons slaan hom, ons ruk sy baard uit sy wang uit, ons ruk sy klere af, ons verneder hom. Kom aan, koning van die Jode, haal jouself af. Jy kan ons opbou en afbreek en opbou in 3 dae. Kom, doen dit. En die vijand mok hom, en die vijand dink, hy is in oorwinning. Maar elke spyker wat in sy hande geslaan word in die kruis, dink hy, waar gaan jy nou heen gaan? Wil optel, is dit een uitgejouwerij. Hy sê, kom aan, haal jy ons af, jy kan ons, waar is hulle? Die punt is dat jy vader om wil afval, stuur hy nou, hoeveel duisende, daar duisende engele, hy hoef net een hand te swaai, en hulle allemaal is af van die aarde af, halleluja. Hy kan enige tyd Jesus kom vat, net so wat hy, maar eindelijk wat die vader nie besef nie, halleluja, as vader in een situasie is, al lyk dit asof hy wen, as hy glad nie in beheer nie. So dalk dink jou vijand, en hy dink hy is dalk in jou leven, en hy dink hy gaan jou onderkry, come on mense, as jy weet, dat jy kind van God is, en Jesus Christus, sy volheid, en sy waarheid, en sy heilige geest is in jou, weet ek, ou vader, ek is oorgegee, ek weet, jy triomfeer. Dis ek om Paulus in die gevangenis, selfs 4 jaar in die tronk was, nog steeds vir die gemeente kon stuur, al, loof hom, praise hom, halleluja, hy is God, hy is vergewe, want hy weet, alhoewel hy nou in shackles sit, is hy steeds in beheer, want hy het ewige lewe in Christus Jesus. Die wil kan ek sy lichaam afbreek, maar as niks wat hy in sy gees kan doen nie.
Die vijand is oorwonne uitgegee. Maar Jezus aan die kruis sterf. En daar staan hy, en selfs in hierdie gedeelte, die moeders huil, allemaal huil. En hy is verraai en hy is verloon. En hy is in hierdie gedeelte. En die duivel denkt, hy het nou Jezus doodgemaak tot op sy sterving. Waar hy kom en hy sy laaste asem uitblaas. En die duisternis slaan die aarde. En om 'n lang story kort te maak, uitgehaal en in die graf gesit. Maar na 3 dae, halleluja, die hele plan van Vader. Toe die duivel denk, hy het die oorwinning gevat. En die Seun van God is dood. En allemaal is in warboe, hulle is stom geslaan, die vrouwen stap naar die graf toe, kop onderste boe, wie gaan voor ons die klip wegrol, ons wil sy lichaam gaan salf, hier is een hartseer, daar is een morbide hartseer, wat eindelijk hang in hierdie disciples' levens, hulle wil maar weer terug gaan viswaters toe, en gaan visvang, hulle weet die watte kant, die duivel dink uit getriomfeer, maar daar die derde dag, en mense toe die klip weggerol is, halleluja, en Jesus staan op uit die dood, het loof die Heere, toe gaan hy afdaal en hy gaan haal die sleutels van die doderyk, halleluja, in Christus Jesus en allemaal wat in hom gegloe het, kry ewige lewe, gee ewige volheid, halleluja, ek wil graag vir jy noem, daai was die grootste trek van alle tye, ek wil dit net vinnig noem, en daar is miskien baie theologiese goed rondom dit, maar jy moet verstaan, dat die hele Ou Testament is, al die profete wat in Christus gesterf het, wat in sy geloof gesterf het, allemaal van hulle die doderyk, wat mag het oor die mense gehad, in die stadium, toe Jesus die sleutel van die doderyk vat, toe dood geen mag meer oor die mens nie. En allemaal wat in Jesus geglo, die verlosser, het ek nog 2 minuut, kan ek het gauw vir verduidelik, ek wil nie nou net in die lig los nie. Maar jy moet verstaan, al die Ou Testamentiese profete, Elia, Jesaja, Jeremia, noem hulle allemaal, die kostbare vrouwens, Jesus het nog in die kruis gesterf nie, in die Ou Testament nie. Wat bedoeling is, dat mense eindelijk gered kan wees, want is onmachtig vir die wet om die mens te red. Selfs al het hulle die hele wet probeer doen, kan die wet jou nie red nie. Hoor gaga mense, ou verbond, nuwe verbond, hierdie kan jou change, jou hele uitkyk change op jou oorwinning, as jy hoor wat ek nou sê. Jy moet verstaan, dit is een ou verbond en nuwe verbond. So touchy teachy, as dit alright, is jy by my? Sê gevrou die lans, jy moet mooi luister nou. Jy mooi luister. Halleluja. Ou verbond, Jesus het nog nie aan die kruis gesterf nie. Dit beteken wet het nog een mag oor jou, hy het nog een ou vas op jou. Nuwe verbond beteken Jesus het die volle prijs betaal. So wat gebeur is, hierdie ou verbond gaan nie jou kan red nie. So hoe het Jesaja, Jeremia en allemaal van hulle tot redding, hoe het hulle in die hemel gekom, die Ou Testament? Want Jesus is nog in die kruis gesterf. En alleen deur die bloed van Jesus Christus kry jy saligheid. Want jy sien, hoe het hulle het gekry? Hulle het geloof gehad in die Messias wat sou kom en in die kruis sterf. En die geloof in die Messias, toe die werk volbrag is, toe is hulle allemaal in die lewe. Hallo? Want jy sien, hulle was nie voor die kruis. So dit wat gebeur het, toe Jesus opstaan uit die dood het, kan jy dink die magtige trek van dood na lewe, van doodryk na hemel in lewe, allemaal wat in Christus is, allemaal wat in die Messias geglo het, want is al wat hulle gered het, die geloof in Jesus Christus, is al wat ek in jou kan red. Ek wil vraag dat jy gauw saam met my gaan staan, halleluja, loof die Heere. Ach, jylle kan vir my so ietsie speel, sal wonderlik wees, dankie jylle, halleluja, online mense, loof die Heere, net al waar jy is in aanbidding, wil graag ook met u deel, ek gaan u graag bedien, ek wil graag in hierdie plek ook vandag vir u graag bid, en loof die Heere, want jy het ook een uitdaging in jou situasie vandag. Elkeen van ons het aan een uitdaging. Ek besef vandag dat jy uitdagings is dalk groot. Jy het een uitdaging oor een siekte dalk, oor een werksaangeleentheid, een of ander situasie in jou leven wat jou leven compliseer. Jy sê, ey, jou duivel is listig en hy val my aan. Ek wil jou vandag vra in die naam van die Heere om hierdie te sien, as dat God het omdraai in die oor, I see a victory. Ek sien een oorwinning. Ek sien een oorwinning. Dat die challenge in jou leven, wat lyk asof die vijand wen in jou leven, het lyk of hy jou gaan onderdruk, en jy is op die randjie om op te gee. En jy is op die laaste knoop van jou touw.
En jy voel nie, jy sê, dis nie meer 'n manier, ek weet nie hoe gaan ek hierdie ding uitkom nie, ek bespreek het dalk eens met my vrou of my man nie, ek probeer net hierdie ding self by my dra, maar dit lyk asof die vaand vir my lag, dit lyk asof hy my lewe wil vat, dit lyk asof hy dit voel tot sy my saligheid van my wil vat, en ek, Jesus Here, ek dank u dat ek tot hierdie, vandag hierdie woord kan hoor, come on, maar ek glo God vandag, saam met jou, dat hy jou situasie, net soos hy vir vroukie gedoen het, net soos wat hy vir Petrus hulle met die vis vang en die baie vis gevang het, net soos wat Jesus aan die kruis omgeswaai het en eintlik in die hand van God gespeel het tot 'n magtige oorwinning, bid ek dat daar werklik vandag in jou lewe 'n oorwinning en 'n triomfering sal kom. En ek gaan graag 'n uitnodiging in hierdie plek maak, dat as jy vandag in so 'n situasie sit, wil ek graag vir jou bid, en ek doen nie so baie uitnodigings op die oggend nie, maar ek wil graag vandag, en ek voel net so my gees, hier's 'n man en 'n vrou, dalk in hierdie plek, wat sê, Jesus, Barry, bid net saam met my, dat God my situasie omswaai, dat ek net in gees kan sien, en kan weet, dat hy hierdie gaan omswaai, dit 'n machtige oorwinning. En ek gaan die uitnodiging na vore maak, terwyl die musiek speel, loof die Here, maar terwyl ek die uitnodiging maak, gaan ek die online mense ook bid, en gaan hulle groet, en dan gaan ek u vorentoe nooi, loof die Here, so u kan staan, wees in aanbidding, gaan gou die online mense bedien. Vader, dankie vir die online mense, dankie julle broeders, susters, kinders van die Here. My gebed is vandag, dat u daar waar jy staan, in jou situasie, wat jy sê, Jesus, Here, draai het om in oorwinning. Kom on, wees saam met my in aanbidding, ek wil vra vir jy in die banke, bid saam met my vir hierdie mense. Weet, die sien hulle nie, ons sien hulle nie, maar ek weet, God sien hulle. So jy vandag sê, Here, draai hierdie om vir my in 'n oorwinning in die naam van Jesus Christus. Steek het gou jou hande voor jou uit, halleluja. Vader, ek bid in die naam van Jesus Christus vir elke man en vrou aan die ander kant van hierdie kamera, waar hulle ook al sit, Vader. Ek bid nou dat daai situasie wat die vaand dink hy wen, draai dit om in 'n oorwinning en 'n victory in hulle lewens. Ek dank die Here dat hulle hierdie week gaan terug WhatsApp en e-mail gaan stuur en net sê, ja, halleluja, Vader het 'n oorwinning gedraai in my lewe, toe ek gedink het ek is plat, gedink my bediening is weg, gedink ek gaan nie meer kan bedien, ek gaan nie meer die woord van God kan doen, ek gaan nie meer kan staan as 'n getuienis nie. Dank die Here dat u draai daai om in 'n oorwinning in die naam van Jesus Christus. Heer, ek spreek het nou in die lewe. Sê, vand, jy het geen reg en geen authority in die lewe nie. Ek bestraf jou leens, ek bestraf jou werke, bestraf jou gestuurdes in die naam van Jesus Christus. Victory en oorwinning. In Jesus naam. Dankie, Vader. Dankie, Here, dat jy dit doen. Jy doen het nou in hulle levens. Oorwinning. Vader, dankie dat jy hulle oplig. Ek loof jy. Allei mense, baie baie dankie. Ons bid steeds weer en weer dat die Here vir u groot dinge gaan doen. Die Here seën u, fantastiese dag. En elke oorwinning, asseblief WhatsApp vir my, net omdat ons God kan loof en prys saam met u vir die oorwinning wat God in u lewe gegee het. Dankie vir u bydraes, dankie dat u seën. Die Here seën u met 'n fantastiese dag en amen. Kom ons wees in aanbidding. Ek gaan 'n vinnige uitnodiging maak. Mense gaan nie lank vat. Ek weet ons het nagmaal ook.